Welkom by Wynproe 101 op die Reine Wynheid. In vandag se program verwelkom ek die superproeërs van Suid-Afrika in die ateljee. Hulle is professionele wynbeoordelaars, Dr. Winifred Bowman, oftewel Winnie, soos sy ook bekend staan, en Conrad Lou kuier in die ateljee, beide Kaapse wynmeesters. Hulle verduidelik hoe jy wyn moet proe, hoe bly hulle objektief as jy byvoorbeeld 'n vriend se wyn proe, en vind uit hoeveel 1000 wyne hulle proe in 'n jaar. Maar eers is dit tyd vir my wyn van die week. Dit was my groot voorreg om die Landskyn Pinot Noir 2024 onlangs te proe. En wat 'n lieflike Pinot Noir. Ek gaan nie vir daarvan vertel nie, ek het vir die wynmaker gevra dat hy vir ons meer daarvan vertel. Welkom aan Teriro Masayiti. Hi, I'm a business partner and the winemaker at Landskyn Wines. And we are the new kid on the block here in Stanford. We established Landskyn in 2022 in partnership with the Stritzel family after they bought a historic grape farm in the area, previously known as Sir Robert Stanford Estate. From the start, our vision has been to work with sensitivity to the land, to the vineyards, and to the long history of this place, while allowing a new chapter to unfold. This wine, our maiden vintage of Landskyn Pinot Noir, from the 2024 harvest, represents a very special milestone for us. Pinot Noir is a grape that demands patience and care, and we felt it was essential that our first expression truly reflected its origin. The vines grow high up on the southern slopes of Glen River Mountain above Stanford, rooted in ancient granite soils, and that brings fine structure and natural tension to the wine. Our proximity to the Atlantic Ocean plays a vital role. Cool coastal winds move through the vineyards, slowing ripening and preserving freshness and purity. It's a site that encourages elegance and balance rather than power. In the cellar, I followed the same gentle approach. Grapes were selected and harvested by hand. I decided to ferment the wine with natural yeast, allowing the vineyard to express itself. The wine went through malolactic fermentation and then matured for 6 months in a combination of new and older French oak barrels, chosen to support the wine rather than overshadow it. The result is a Pinot Noir that is expressive, finely structured and elegantly balanced, shaped by both terroir and a thoughtful hand in the vineyard and cellar. As a maiden vintage, this wine is also about promise. It's made to evolve, offering clarity and freshness now, while rewarding patience in the years ahead. For us, it marks the beginning of our Pinot Noir journey at Landskyn, and the first step in expressing this remarkable site through one of the most honest grapes there is. We are incredibly proud to share it, and we look forward to watching it develop in the years to come. Cheers. Gesondheid Teriro, baie dankie vir die insig in daai pragtige Pinot Noir, die sogenaamde new kid on the block. Gesondheid in die ateljee op die superproeërs, soos wat ek na hulle kyk. Ek is baie bevoorreg en op my senuwees, want hulle weet dinge wat ek nie naaste by van bewus is in terme van wyn nie, en proe 'n enorme klomp wyne om die beoordelaars van Suid-Afrikaanse wyne te wees. 'n Paar oorseese kompetisies ook, ons 'n bietjie daaroor gesels, maar in die ateljee Dr. Winifred Bowman en Conrad Lou. Hulle is beide professionele wynbeoordelaars en Kaapse wynmeesters, en ek sê toe, maar ek wil hê julle moet vir ons bietjie demonstreer hoe om wyn te proe. Hoe doen 'n mens dit nou? So stel voor watter wyne ons moet kry, en Winnie sê, man, hierso is die 4 tipe van wyne wat ek dink lekker kan werk, en ek het toe vir Stellings Wynroetes gevra, sal julle vir ons 'n paar wyne gee? Hulle het toe vir ons 4 lieflike wyne gegee, sodat hulle vir ons kan sê hoe jy proe, hoe jy beoordeel, en ek wil ook weet hoe bly hulle objektief, want iewers gaan sit mense om 'n tafel saam met mense, wie se wyn jy seker moet beoordeel. Baie welkom julle. Baie dankie Martelies, altyd lekker vir my om hier te wees. So ek weet, jy's Winifred, maar Winnie, jy Nee, gee ons mense sê Winnie nie. asseblief, ja. Die eerste wyn wat ons nou gaan proe is die Flagstone 2023 Sauvignon Blanc.
ongehoud, free run, en ek gaan so lank skink as julle net vir ons kan vertel hoe julle professionele wynbeoordelaars geraak het. Hoe kies 'n mens so 'n loopbaan? Winnie, kom ons begin by jou. Ja, dis eintlik 'n baie interessante storie. Ek en my man reis baie na wynareas toe, die hele wêreld vol. En ek onthou eendag toe ons terugkom van een van hierdie reise, toe ons by een van my gunsteling restaurante in Pinelands en toe ons inloop, toe sê die wyn sommelier, "Hallo Dr. Bowman, CWM." En ek sê, "CWM, wat is dit?" En hy sê, "Cape Wine Master." En ek sê, "What is that?" En hy sê, "O, jy behoort een te wees." Ek sê, "Wel, ek weet nie eens wat dit is nie." Anyway, ons gaan sit by die tafel en my man sê, "Luister," hy sê, "Miskien moet jy maar 'n bietjie oor wyn gaan leer." Hy sê, "Jy stel baie belang daarin en jy is 'n bietjie verveeld op die oomblik. So gaan doen dit." Toe sê ek, "Wel, jy weet, jy ken vir my, ek begin en dan hou dit aan tot die einde." So ek het daar begin by die Kaapse Wynakademie, waar die hele storie begin natuurlik, en 3 kursusse daar voltooi, en dan die Kaapse Wynmeesters diploma, en dit was een van die wonderlikste goed wat ek in my lewe gedoen het. Ek het al baie ander goed gestudeer, maar die wyn was net iets heeltemal anders, want dit bring so baie goed saam. Dit bring wonderlike mense wat ek leer ken het, allerhande ander goed wat ek nooit voorheen van geweet het nie. So ek was baie into it, soos hulle sê. En dis maar waar het begin het. En aan die einde van die diploma het ek begin wyn beoordeel. Mense het my genooi en oorsee genooi. En nou is ons meer as 20 jaar later en hier sit ek nou by jou, Martelies, met 'n glas heerlike wyn in my hand. Voordat ons Konrad se storie hoor, gesondheid. Gesondheid, ja. Daar sy. Ons het mekaar om semi in die oë gekyk en mens moet fokus nou hierso. Hulle gaan ons verduidelik hoe 'n mens proe, en dit gaan nie oor die feit dat jy nou so moet proe nie. Op die ou end gaan dit net geniet jou wyn, maar ek wil graag weet hoe hulle proe. Konrad, waar die pad vir jou begin? Jong, ek dink vir my het dit soortgelyk soos vir Winnie begin by 'n plek van totale onkunde. Ek was by ons werk, het ons 'n wynklub gehad. En later is die voorsitter van die wynklub weg, en as gevolg van hoogste rang was ek toe verkies in die organisasie om hierdie wynklub te doen. En skielik het mense my begin vra van wat is die verskil? Hoe weet jy wanneer dit 'n Merlot is en hoe weet jy wanneer dit 'n Sauvignon Blanc is? En ek het gevoel, ek weet nie. Dit was ek het regtig nie geweet nie. Ek het geweet daar's witwyn en daar's rooiwyn. Ek het nie geweet daar's rosyn nie. En toe het ek besluit om vir die Kaapse Wynakademie ook te benader. En dit is waar ek agtergekom het, soos wat ek geleer het, wou ek nie ophou leer nie, want elke slag as ek iets nuuts leer, dan proe die wyn anders in. En dit is 'n ding wat mens kan regtig sê, en ek dink Winnie sal met my saamstem, dat as jy kennis het van enige wyn of brandewyn of soetwyn, proe dit lekker, jy verstaan dit beter. En ek het ook nou, ek sê altyd dit is 'n stokperdjie wat heeltemal verkeerd gegaan het. En ek het net nie opgehou nie. Mooi. En mens wil net meer en meer en meer leer. Ja. Ons het ook spesiaal vir jou 'n soetwyn gebring. Soetwyn, ek sê dit nou in aanhalingstekens want ek dink nie hierdie wyn is so verhewe bo die konsep van hierdie feit dat hy soet is. Ons gaan nou 'n bietjie daaroor gesels. Hoeveel wyne proe julle nou weer in 'n week? Hoeveel is dit? Martelies, ek gaan maar net I'll just come clean from the beginning. Ek kan nie sê week nie, maar verlede jaar het ek oor die 7000 wyne geproe deur die jaar. So dit werk omtrent uit op omtrent 20 wyne per dag, maar natuurlik is nou nie elke dag 20 wyne nie. Baie keer is dit 'n kompetisie waar ons 120 wyne per dag proe ensovoorts. Maar ek meen dit is die rugby van wyn. Jy moet ook oefen. En jy moet gereed wees om soveel wyne te kan proe, want die hoofding van wynbeoordeling in 'n kompetisie is dat jy met dieselfde aandag gee aan wyn nommer 1 as wat jy gee aan wyn nommer 120, want niemand wil 120 wees as hy weet dat die proeër aan die einde van die dag moeg gaan wees of nie meer lus is nie of wat ook al. Dus is heeltemal 'n professionele aanslag wat jy moet inneem om by 'n wynproe jou beste te lewer, en jy moet met daai gesindheid ingaan dat die laaste wyn presies dieselfde aandag gaan kry. Nou lag Martelies, want sy dink nou net, hoe doen 'n mens dit? Ek sit en dink aan potjiekos kompetisies en hoe jy vir die eerste pot
Presies. Maar Ek is jammer, dis nie dieselfde ding nie. Ek wil weet, net sê maar die verskil tussen 'n potjiekos kompetisie en wynproe is ons spoeg uit. Presies. So elke van daai 120 wyne word uitgespoeg, Martelies. Ek sluk nie en ek het al gesien hoe mense dit doen en almal dink altyd dis net 'n klein ou slukkie, maar na 20 of so dan is alles lekker. is alles lekker. Ja, Dis nie 'n potjie kos Dis nie 'n kompetisie nie, potjiekos mense. kompetisie Ek wil nie. net sê. Konrad is so professioneel. Ek het nou vir haar om uit te spoeg 'n koppie hier neergesit. Konrad, jy toer met jou eie spitoen. Gaan ons dit maar 'n spoegpakkie, 'n spoegkoppie noem. Wat noem ons dit? Wel, hierdie is eintlik die tipe van dis uit 'n handvatsel en dis die mense wat hulle koffie in die kar gewoonlik drink. Ja. So ek het so 'n bak selfs by enige wynproe tentoonstelling. Dan is dit moeilik om by daai spoegbakke uit te kom. Ja. En dan het ek maar my eie in 'n dis die beste. En as ek na 'n wynplaas toe gaan, hulle gee nie altyd jou 'n spoegbakkie nie. So ek hou daarvan om hierdie blou spoegbakkie vir my byderhand te hou, want as jy nie spoeg nie, gaan jy nie onthou nie. Ja. En dit is geweldig belangrik. Mense kan dink en as jy 'n wynkompetisie beoordeel en jy spoeg nie, dan gaan jy weggejaag word. Sommer voor tyd die eerste dag. So oortref jy Winnie se hoeveelheid per jaar? Hoeveel wyne trek jy by per jaar? Ek dink Winnie is baie meer in die buiteland waar sy meer internasionaal proe. Ek proe ook baie gereeld internasionaal, maar beslis nie op 7000 'n jaar nie. Ek dink in die aanloop van die Kaapse wyn eksamens, die wynakademie, om 'n meester te geword het ons seker so 3 na 4 keer 'n week geproe. En in die week is dit so 12 wyne en op die naweek gewoonlik so 50 wyne. So, maar dit is nou 'n interessante ding, daar is van die mense wat sê dat as jy 'n professionele proeër wil wees of 'n professionele vioolspeler of 'n professionele trompetspeler, moet jy omtrent 10,000 ure agter die rug hê voor jy self 'n professionele persoon kan noem. En om dit in konteks te stel, dit is omtrent 3 ure se proe elke dag vir 10 jaar. Sure. En ek moet bieg, ek dink ek is bietjie agter daai skedule, maar ek weet nie, ek dink Winnie is dalk met daai skedule. Fiks wees, Maar fiks wees. jy moet fiks wees, Ja. dit is soos, Proeffiks. ek het marathon gehardloop toe ek jonk was, jy kan nie in die oggend opstaan en 'n marathon gaan hardloop nie. Die 2 oseane is baie ver. Ja. So jy moet lank oefen. En dit is dieselfde met wyn, jy moet oefen om jou geheuebank in reg te kry, want alles wat jy proe moet in jou geheuebank gaan. Jy kan nie net een wyn van Margaret River in Australië proe en sê nou weet ek hoe proe Margaret River Cabernet nie. Ja. Dus jy moet klomp van hulle proe en gereeld en nie elke dag nie. So dit is gereelde oefening. Harde werk. Ja, dit kyk, dis net lekker tot op 'n punt. Mense dink, lekker jy proe wyn vir 'n lewe. Dis nie sommer 'n grap daai nie, dis moeilik, jy weet, om dit te kan volhou. Maar voordat ons verder gesels, vertel vir ons van julle indrukke van die Flagstone, want ons het 4 wyne wat ons gedurende die program gaan proe. En ek weet nie of julle vir ons net kan sê hoe julle wyn proe nie. So ek het nou geskink. Ek hoop ek het die regte hoeveelheid geskink. Jy het. En sê vir ons asseblief, hoe proe mens as jy regtig wil proe? Okay, so ons weet nou dat hierdie 'n Sauvignon Blanc is, wat eintlik goed is dat ons dit so kan bespreek. Maar een van die, as ek net kan raad gee, is nommer 1, jy moet kyk na die kleur van die wyn, want die kleur van die wyn kan vir jou baie vertel. Veral die ouderdom van die wyn, en natuurlik, ek is nou nie snaaks nie, maar wit of rooi wyn. En ook, rosé deesdae kan ook baie wit lyk, maar dit is eintlik 'n rosé styl wat heeltemal op 'n ander manier gemaak word. En daar is baie van hierdie Provençal stylwyne wat baie lig is, wat lyk na wit, maar dit is eintlik rosé. Maar in die geval van hierdie wyn, ons kan sien dis 'n baie ligte geel-groen kleur, so ons verwag dat dit 'n baie jong wyn is. Sauvignon Blanc is een van daai ongelooflike aromatiese druifsoorte, so wanneer jy dit ruik, gaan jy definitief iets ruik, want daar is wynsoorte wat 'n bietjie meer skaam is op die neus, maar Sauvignon Blanc is nou nie een van hulle nie. So op hierdie, Konrad, help my reg as ek hier verkeerd gaan, maar ons is hier te doen met suurlemoengeure, bietjie tropiese geure, daar's 'n bietjie seesout vir my, Kaapse appeliefie, definitief appeliefie, seesout. ja, seesout, en daardie beskrywingswoorde gaan op die ou einde vir jou 'n idee gee van die kompleksiteit van die wyn. Want hoe minder jy kan sê oor 'n wyn, hoe minder kompleks is die wyn. En ook in die geval, wanneer 'n mens 'n wyn net ruik, ons het nog niks verder gedoen as dit nie, moet jy dit 'n paar keer doen, want
hoe langer die wyn in die glas is, onthou die wyn is vasgevang in daai bottel met 'n skroefdoppie, so alles is vasgevang in die bottel, en die oomblik wat jy daai wyn oopmaak is wanneer die magic begin, en die wyn begin ontvou, en die wyn vir jou begin wys waaroor gaan hy eintlik regtig. Ja. So, steek jou neus 'n hele paar keer daarin, en kyk wat jy kry. En dan ek weet nie wat swirl in Afrikaans is nie. Jy kan hom nie roer, dis nie roer nie. Laat hom 'n bietjie draai in die glas, so, né? Laat hom draai in die glas. Ag, Martelies. Wynwals. Dis hoekom ek so mal is om saam met jou te wees, want jou Afrikaans is so O, nee, suiwer. Nog nie regtig altyd so goed nie. Laat hom 'n bietjie swem in die glas, Laat né? hom 'n bietjie- En dit is ook net om van hierdie aromatiese geure vry te stel, dat jy dit baie makliker kan ruik. En natuurlik, wanneer ons die wyn ruik, ons ruik nie net vir die wat ons verwag van 'n Sauvignon Blanc nie, ons ruik ook om te sien of daar iets verkeerd is met die wyn, soos byvoorbeeld gekurk, en terwyl ons nou praat van 'n skroefdopwyn, moenie dink dat 'n skroefdopwyn nie gekurk kan wees nie, want kurk kom nie net van die bottel af nie, kurk kom ook van ander areas in die wynproses uit. So, dit kan gekurk wees, en ook natuurlik as dit geoksideer is, as dit miskien die skroefdop nie behoorlik op was nie, of in die geval van 'n kurk, waar die kurk nie baie dig was nie, kom suurstof in en dan oksideer die wyn, en dan is dit meer van 'n soort van 'n sherry aanslag, as dit lank genoeg so was. Ek gaan nou vir Konrad 'n kansie gee om iets te sê. Kan ek sê stilie? En ek wil ook vir jou vra, dat dit is wat ek nou swaar, want toe ek hom sluk, en ek wil hê, jy moet ook vir ons sê, Konrad, daar kry partykeer wyne waar die neus en die palet wêrelde van mekaar af is, waar jy kan verskriklik baie geur en vrug op jou neus optel, en die oomblik as jy van hom proe, is hy baie, ek gebruik maar die Engelse woord demure, is baie afgeskaal, daai tipe van ding, sag, miskien is die regte woord. Ja, ek dink dit is een van die belangrikste dinge, as jy kyk na wyn, en jy het nou gesien en geruik, en jy maak, veral as jy nou blind proe, met ander woorde, jy weet nie wat is in die glas nie, dan moet jy volgens typisiteit kyk, watse wyn sal hierdie moontlik kan wees, en dit is hoe jy nou met gevolgtrekkings maak, en dan moet jy dit bevestig op die palet, en as dit nie ooreenstem nie, dis die eerste ding wat jy moet doen, kan daar 'n goeie rede wees, maar dit is gewoonlik, is dalk nie 'n goeie aspek van die wyn nie. Jy wil dalk kyk dat daar moet 'n ooreenkoms wees, en jy wil bevestig op die palet, wat het jy, is dit wat jy geruik het en gesien het, is dit wel wat jy dink dit is, en dit is op die mond wat jy bevestig. As dit nie so is nie, dan het jy 'n bietjie van 'n probleem, dan moet jy gaan ondersoek instel. Die eerste ding wat jy nou kyk, as jy nou sluk, is jy kyk na hoe die suikergehalte, is dit droog, is dit semi-soet, of is dit heeltemal soet, en die tweede ding wat mense gewoonlik opmerk, is die suur en alkohol, tannine, wanneer van toepassing as dit goud is, of as dit rooiwyn is, en daai aspekte maak saam die struktuur uit, en jy wil kyk of die alkohol en die suur, en die suiker en die vrug, alles in balans is. As dit nie in balans is nie, dan moet jy ook begin wonder, en dit is byvoorbeeld hoe jy dan beoordeel. En daarna is natuurlik op die nasmaak, wat jy gewoonlik, dit moet lank bly op jou nasmaak. Balans is eintlik een van die belangrikste dinge in terme van die gehalte van die wyn. So wanneer ons 'n wyn proe, en in die geval wat ons weet, dit is 'n Sauvignon Blanc, moet ons Sauvignon Blanc geure optel. As jy dit nie optel nie, dan is daar 'n probleem, en dan beïnvloed dit alreeds jou beoordeling van die wyn in terme van gehalte. Want 'n gehalte wyn moet jy kan optel en sê, hierdie is 'n Sauvignon Blanc, ek kan dit ruik, ek kan dit proe, en dit is presies wat ek verwag van 'n ongehoute Sauvignon Blanc. En soortgelyk met gehoute wyne ensovoort. So balans is die belangrikste ding wanneer jy 'n wyn beoordeel, en dan natuurlik die struktuur, soos Konrad gesê het, en ook die nasmaak, hoe lank bly daai smaak in jou mond, want hoe korter dit bly, natuurlik hoe minder kompleks is die wyn, en die kompleksiteit van die wyn is die samevoeging van alles, dit is die vrugtegeure, dis die struktuur, dis hoe swaar of hoe lig die wyn in jou mond is, en natuurlik daar's groot verskille in daai geval, in terme van wyn maak. Byvoorbeeld as jy in 'n ongehoute wyn, kan hulle byvoorbeeld die wyn op die moer los vir 'n paar dae, weke of wat ook al, en dit veroorsaak
dat die wyn 'n bietjie meer struktuur het. Ja. Maar dit hang alles af van wat die wynmaker beplan met die wyn. Want as jy wyn wil hê wat jy vandag in die bottel wil hê en oor 3 weke wil verkoop en oor 6 maande met die ou weer kom koop, dan is daai natuurlik baie makliker wyne, baie minder komplekse wyne as iets wat jy wil hê moet langer hou en kan verouder ensovoorts. So daar's baie goed waarna mens moet kyk, net om na die balans en dan natuurlik kom ook al die extras by, want daar moet ook 'n wow factor wees. Ja, dit moet 'n spesiale Dit wyn moet wees. 'n spesiale wyn Ja. wees en daar moet 'n wow factor wees in terme van iets wat jy regtig hoog gaan aanskryf. Nou het ons hom geruik. Jy het bietjie gepraat van die proe, maar praat met ons oor die mondgevoel en struktuur wat 'n mens, dis eintlik baie interessant hoe 'n mens praat van 'n vol mond, daai tipe van ding. As jy vir ons Konrad, dalk wil jy daar vir ons iets net sê oor vol mond en jy wat soet wyn proe, ek kan dink dis dalk bietjie voller op die palet, ek weet nie. Ja, ek dink soetwyn het natuurlik meer gewig as gevolg van die suiker wat daarop is. Al daai aspekte dra by tot die gewig. Maar hierdie spesifieke Flagstone free run beteken natuurlik dis die vrye sap wat hulle sodra hulle begin afmaal. Dit is die vrye sap wat die beste kwaliteit is. So daar word niks gepars aan die wyn nie. My indrukke van hierdie wyn is byvoorbeeld die eerste ding wat jy proe is daai fantastiese suur wat 'n wonderlike suur wees. En glo my, suur kan soms 'n negatiewe ding wees waar as dit nie op die optimale perfekte ryptheid vlak geoes is nie. Hierdie een vir my byvoorbeeld het 'n wonderlike uit daai tipisiteit van wat 'n Sauvignon Blanc is. As jy kan hierdie wyn vir ons beide gegee het, ek wil nie fyn spog nie, maar ons sou definitief opgetel het, dit is 'n Sauvignon Blanc en dit is die eerste ding waarna ek kyk, is dit 'n goeie wyn of, want jy weet sommer wat dit is. So die suur hiervan en dit wat ons geruik het, gaan definitief voort op die palet. En Sauvignon Blanc oor die algemeen is lig veral as hy ongehoud is, so daar's nie baie gewig op die palet nie. Die alkohol is ook nie baie swaar nie, maar die alkohol is nogal goed gebalanseerd met die suur. So die wat jy verwag van 'n Sauvignon Blanc, ek dink daai struktuur is perfek in hierdie wyn. Ek kan regtig sê ek hou baie van hierdie wyn en dis nie noodwendig dat ek 'n Sauvignon Blanc drinker is nie. So, maar mense moet objektief na wyn kyk en ek dink hierdie wyn is fantasties en die nasmaak bly lank op my palet in elk geval. Ja. So dit is alles goeie tekens van wat 'n goeie Sauvignon Blanc kan wees. Veral dat jy sommer weet dit is Sauvignon Blanc sonder om na die bottel te kyk. Presies wat Konrad nou gesê het, is hy is miskien nie 'n gereelde Sauvignon Blanc drinker nie en dit is wat baie belangrik is met wynbeoordeling, want jy gaan wyne moet beoordeel wat jy nie eintlik persoonlik van hou nie. En jy kan nie daai wyne benadeel omdat dit nie iets is wat na jou smaak is nie. Jy moet nog steeds kyk na die struktuur, die gehalte van die wyn ensovoorts soos wat ons voorheen gesê het. En dit is waar weer eens daai objektiwiteit moet totaal daar wees van die begin af tot die einde. Ja. Maar as ek net kan byvoeg oor hierdie wyn, nommer 1, hierdie is nie net druiwe van een area af nie. So dit is ook 'n manier waarop mense meer kompleksiteit na hulle wyne toe bring, is om druiwe te kry van verskillende areas wat verskillende soort van Karaktertrekke byvoeg, karaktertrekke byvoeg. So hierdie kom van Elgin, Darling en Stellenbosch. So. En tweedens wat ook eintlik hierdie wyn baie spesiaal maak, is daar's 10% Semillon by. So in Suid-Afrika en meeste ander lande, as jy minder as 15% van 'n ander druifsoort in jou wyn het, kan jy dit nog steeds volgens die hoofdruifsoort beskryf. So jy hoef nie te sê daar is Semillon in nie, maar in hierdie geval is daar en dit dra net by tot daai mondgevoel. So wanneer jy weer na kyk, dit het net so 'n romerige mondgevoel in die agterkant. Dis nie oordonderend nie, want die oorheersende gevoel is die varsheid, die karaktertrekke van Sauvignon Blanc en ook daai ongelooflik gebalanseerde suur. En dit is, soos Konrad sê, suur kan partykeer nie wees wat jy wil hê nie, maar gebalanseerde vrugtesuur, en hier praat ons nou van die druiwe se eie suur, dit is baie belangrik dat dit in balans is. En dis daai suur wat ook bydra tot die verouderingspotensiaal van 'n wyn. Fantasties, daar het ek nou van die suur iets geleer. Dis nog altyd in hout vir verouderings en daai tipe van ding. Ek wil net noem ook dat Neil Ellis was mos eintlik so 'n pionier van 'n nuwe wynlandgoed wyn. Wynlandgoed wyn is So negotiant van daai area, ja, dankie.
Sê gaan wees negosiant. Negosiant. O, goed, So negosiant. dit is iemand wat wyn maak van druiwe wat hulle van ander plekke af inkoop. So Okay. dis eintlik 'n Franse woord en dis wat baie van hulle doen. Okay. So Neil Ellis was ons pionier. Dis hoekom sy dokter voor haar naam het, jy weet wat ek bedoel. Nee, ek wou al baie 'n kursus gaan doen en dan dink ek myself, miskien moet ek dit gaan doen, maar ek is maar nog besig om te praktiseer eers, of in die praktyk te werk. Ons het volgende die Kaapzicht Klipbrug, Chenin Blanc 2024 wat ons volgende drink. Ek gooi nou vir myself hier in, dis baie lelik want ek wag vir hulle glase. Baie dankie, dit is so skink. Ek sit ook nou 'n bietjie en wonder, jy het nou gepraat van onafhanklik, Konrad. Ek weet dis nou dalk ook 'n moeilike vraag hierdie, maar as 'n mens praat van wynproe, jy weet, ons is mense, ons maak persoonlike koneksies met mense, jy hou meer van een ou as 'n ander ou. Een ou is met jou vriendelik, die volgende een is minder vriendelik. Hoe bly julle objektief oor hierdie wyne? Ek meen sekerlik het julle al vriende gemaak in 'n bedryf wat julle jouself in bevind. Dit is mos nou onmoontlik om te sê jy mag nie vriende met mense wees nie. Hoe gaan proe jy 'n wyn van 'n pel en gee dit 'n swak punt en hoe gaan proe jy 'n wyn van 'n ou wat regtig nie met jou vriendelik is nie of op 'n skof was een keer en gee dit 'n goeie punt? Verduidelik vir ons waar lê daai balans vir Ek julle? dink vir die eerste plek as mens byvoorbeeld in 'n kompetisie beoordeel. Iemand het een keer van daai wonderlike ding gesê en ek lewe daarbey. Dit is die feit dat as iemand die geloof het in sy eie wyn om dit in te skryf vir 'n kompetisie, moet jy daai wyn die behoorlike tyd en erkenning en eerbied gee om dit kan beoordeel. Anders moet jy nie beoordelaar wees. Dit is wat so belangrik is om heeltemal objektief te bly. Ek het al in kompetisies moet ek bieg wat ek al 'n wynprodusent se wyn raak geproe het. Maar omdat jy gewoonlik in 'n paneel sê maar 5 mense is, gaan my beoordeling, as ek dit nou sou hoër wou gegradeer het, dan sou ek dit beslis nie, daai punte sal nie kan bydra nie, omdat jy 5 mense in 'n paneel is. Maar 'n mens het maar altyd jou gunsteling wyne, maar elke wyn het 'n plek. 'n Mens moet altyd ook dink vir die gewone verbruiker. Hulle vra gewoonlik wat is lekker hierso in die prysklas van 60 en 110 rand, jy weet. En dan moet jy moet kan weet wat dit is, jy moet wyd kan proe en jy moet kan beoordeel en sê hoorie, daai wyn is eintlik goeie waarde vir geld. En dit is die lekker ding as jy kan objektief bly en glad nie subjektief nie. Ek het byvoorbeeld 'n ding waar ek dink almal wie my ken in die wynbedryf weet ek hou nie van, ek weet nie, carbonic maceration is 'n koolstof macerasie. Dit is maar net 'n lelike woord, maar dit is byvoorbeeld waar jy rooi wyn in die afwesigheid van suurstof begin fermenteer en so meer. En dit gee 'n spesifieke geurprofiel in 'n wyn wat ek nie voor lief is nie. Tog het ek in kompetisies dan proe ek daai goed raak en dan kyk jy na die struktuur. En dan een keer het ek was hoof van die paneel en so wyn was die wyn kompetisie wenner gewees. So mense moet kan weet hoe om objektief te wees. Dit is altyd die belangrikste ding. En wees gaaf teenoor die wynmaker. Jy weet, moenie kom met jou, wees eerlik. So baie keer as mense vir my 'n wyn gee en hulle sê wat dink jy hiervan, dis nou ek praat van die produsent, dan is ek eerlik. Ek het 'n ander vriend wie 'n wynmaker, hy's ook 'n Kaapse wynmeester en hy vra gewoonlik vir my en ek gee vir hom pynlike reguit antwoorde wat hy nie altyd wil hoor nie, maar hy luister daarna. So dis 'n goeie ding. As jy nie eerlik kan wees nie, dan is jy in groot moeilikheid met Presies. so 'n ding. En jy is ook aan die hoof van baie van hierdie kompetisies. So ek meen dit is nie net van jy gaan in deel van 'n groep en jy kan 'n bietjie terugstaan en so nie. Jy moet hierdie ding lei ook nog daarbey, hoor nie. Ja, wel, kyk, dit is een van die groot dinge in 'n kompetisie is dat daar moet 'n leier wees wat mense, ek wil nie sê van hulle storie af moet kry nie, maar daar is partykeer onervare wynproers wat ook nog leer, almal moet iewers te begin. En dit is ook hoe jy leer, is om te luister na die ander paneellede en dan jou palet aan te pas teenoor wat jy hoor van al die ander. So met ander woorde, soos Konrad sê, daar's meestal 5 mense op 'n paneel. As 4 dieselfde opinie het, dan moet jy wonder oor jou eie opinie. Dit gebeur ook dat die persoon sal sê nee, hierdie wyn is regtig nie wat julle sien nie. Proe dit, proe dat. En as dit weer geproe word en geanalyseer word, dan sal iemand sê, ek sien miskien wat jy daar bedoel, maar ek voel nog steeds dit of dat. So, dit is ook hoe mense leer, maar om terug te kom na die punt toe van, wat maak jy as jou pel die wyn gemaak het en hy stuur dit vir jou en sê, wat dink jy? Ja. Of jy moet dit by 'n kompetisie beoordeel.
Jy weet? Ja, So. of byvoorbeeld wat ook al met my gebeur het, is dat ek het in 'n kompetisie beoordeel en iemand se wyn het nie baie goed gedoen nie en hulle was redelik vies daaroor. En toe sê ek nou maar okay, kom ons proe jou wyn saam met al die wenwyne. Goed, gaan Een sit vir en wees eerlik met jouself. Wees eerlik met jou, kom sit saam met my, ons proe al die wyne saam. Ek doen of dit met hulle, of ons kies 'n wyn, dan sê ek goed, kom ons kies een van jou bure se wyne, 'n wyn wat duurder is as joune, 'n wyn wat goedkoper is as joune, en 'n wyn wat dieselfde punte gekry het as joune in 'n kompetisie. Dan het ons nou 6 wyne van dieselfde druifsoort, wat ons nou met mekaar vergelyk. En baie keer dan sê die persoon, ek wil nie altyd sê dis 'n man nie, Martelies, die ou, maar dit is ook 'n manier Jammer, vir Connor. mense om te sien, want weet jy wat, niemand van ons wil weet dat ons kind is die boelie in die speelgrond nie, en jy wil ook nie weet jou kind is die lelikste een in die klas nie, so, dis dieselfde met wyn. Ek meen, mense wil nie hoor, daar's iets verkeerd met hulle wyn nie, Ja. maar ons moet ook onthou, dat nie alle wyn word gemaak om 'n goue medalje te wen nie. Baie wyn word gemaak om vrolik te geniet, 'n glimlag op jou gesig te sit, en dis dit. Ja. En ons ken baie sulke produsente, en hulle doen uitstekend, want hulle weet waar hulle mark lê, en hulle probeer nie om iets te wees wat hulle nie is nie, en dit is baie belangrik, want nie almal kan net die duurste wyne drink in die land nie. Ja. En veral met 'n braai of wat ook al, as jy pelle saam is, dis baie lekker om die eerste 2 wyne, praat ons baie oor die wyn, maar na die tyd praat ons oor mekaar en met mekaar, en dan is die wyn deel van die gesprek. So, daar's wyne en wyne. Presies. Ek weet ons drink ook baie wyd in terme van prys en daai tipe van ding. Absoluut. As wyne wat baie goedkoop is in terme van prys En in vergelyking met fantasties. ander wyne en baie lekker, En presies, fantasties. fantasties is. Wat is die, voordat ons kom by die Kaapsicht, wat is die een wyn? Daar's nou, ek weet daar seker meer as een. En Winnie, jy weet ook 'n baie internasionaal proe, maar 'n wyn wat jy geproe het en jy's net absoluut uit die veld geslaan, jy spoeg nie daai, jy wil nie daai keer uitspoeg nie. Dit is dalk nie deel van 'n kompetisie en jy wil baie graag net proe. Is daar 'n wyn wat regtig vir jou oor jou loopbaan so uitgestaan het dat jy net gedink het, is dit moontlik vir iets om so lekker te wees? Wel, ek het 'n geleentheid gehad 'n paar jaar gelede om in Italië, in Rome, die enigste wat nog ooit plaasgevind het, vertikale proe van Sassicaia oor 50 jaar. Verduidelik gou vir die wat nie weet wat 'n So vertikale proe is nie. So vertikale proe is elke jaar se vrystelling. So Sassicaia is eintlik 'n ikoniese wyn, meerendeels omdat nommer 1 dis verskriklik duur, maar nommer 2, dit is in die area van Toskane in Italië, waar daar net sekere druifsoorte gebruik mag word om gesertifiseer te word. En toe wil hierdie een spesifieke produsent goed soos Cabernet en sulke goed ook in sy wyn sit, maar dit word nie toegelaat daar nie, en as jy dit insit, dan mag jy dit nie verkoop as 'n area wyn nie. So toe dog hy, okay dan, ek gaan julle wys, en hy maak toe hierdie wyn met hierdie Cabernet en Merlot en allerhande Bordeaux tipe druifsoorte in, en verkoop dit vir die duurste prys wat enige wyn in Italië nog ooit verkoop is. Net om 'n punt te maak. En die wyn is natuurlik baie aandag gekry, baie gesog, baie duur. En Hoeveel is baie duur in euro? ek dan dink dis meer as 1000 Euro. Ja, Okay, nee, dis goed. duur, dis baie duur. Fantasties. En toe, so 'n paar jaar gelede, toe het hulle 50 jaar se oesjare gehad wat hulle wou proe. En hulle het 'n geleentheid gesoek en hulle het 'n paar mense genooi om te kom Rome toe, en ons het hierdie wyne geproe in die woonstel van die paus, en dit was die woonstel waar hulle daai fliek A Room with a View geskiet het. Al die dakke in die woonstel is hierdie soos die Sistine Chapel geverf. Dit was alreeds Indrukwekkend. Ek kry eintlik hoendervleis Ja, so nee. oor praat. En dan loop jy op met hierdie kliptrappe wat al uitgetrap is oor die jare. Jy kan dink hoe oud is die gebou, en dit is nou in hierdie beeldskone kamer 50 jaar se wyne geproe saam met die eienaar. En ek kan vir jou sê, ek het elke keer opgekyk net om te kyk of daar nie wel engeltjies in die hoekie gesit het So. en gespeel het op hulle viooltjies nie. Dit was 'n ongelooflike ondervinding,
wat ek nooit sal vergeet nie en ek dink nie ooit weer kan herhaal nie. Okay, ek sal nou maar daai kursusse moet begin doen. Jy sal Want maar dis tydelik vir die knieksport. Jy sal maar Dis moet, nie vir almal Martelies. vir almal die geval nie. Wat 'n ongelooflike ervaring. Nee, Gewoon nie. dit sal ek nooit vergeet nie. Ja, okay. Ek weet nie hoe mense dit oortref nie. Konrad, het jy vir ons ook 'n Jammer, storie? Konrad. Ek dink dit is nie dalk 'n plek waar ek die wyn moes gespoeg het, maar ek dink die een plek waar 'n wyn my lewe verander het, dis toe ek nog in die begin van my ontdekkingsveld tog is, toe ek nog net geweet van wit en rooi wyn. Het ek saam met 'n wynmaker van ek het wel begin met my Kaapse wynmeesterstudies. Ek het met 'n wynmaker van die Cederberge het ons in Engeland rondgetoer en hy het verjaar die dag en hy het my gevat na 'n Michelin-ster restaurant en my enigste, dis nou fyn breek weer, maar dis my enigste keer wat ek nog in so 'n plek was. En daar het hy 'n wyn gegee om te drink, om te proe, wat ek net my lewe heeltemal verander het en na soetwyn toe. En dit was in 1927 Vouvray. So dit is van die Loire Vallei in Frankryk en is van Chenin Blanc gemaak, juis Chenin Blanc wat ons nou in die glas het. En in 1927, jy weet, dit was toe skielik kom ek agter, maar daar is 'n wêreld daar wat ek niks van weet nie. En dit het my ek het so lekker gedrink aan daai ding. En dit is die ding wat my toe op soetwyn gesit het. Dat ek net agterkom ontdek hierdie kategorie. Ek moenie sê ek drink nie soetwyn nie. Dit is sommer 'n snobistiese aanmerking wat mense maak, sê ek drink nie soetwyn nie. Jy ken nie wat soetwyn is nie. Jou Delheim is koud. Oeh, Hy daai wag ding is vir jou. fantasties. Nou. Ek wou gesê het op die noot van wynmakers wat so 'n bietjie kwaad is oor beoordeling en dit het weer eens niks met julle bedryf te doen. My pa het al die jare gesê, my kind, as jy 'n potjie kos kompetisie gaan beoordeel, vat jou papiere waarop jy die punte sit saam huis toe. Moet dit nie daar laat lê nie. Ja. Want hy het soveel moeilikheid gekry van ouens sê, "Hoekom gee jy my pot hierdie punt en daai tipe van ding." So dit is 'n ons egos is maar kleiner, almal van ons as dit ons dink dit is. Maar vertel vir ons asseblief van die Chenin, van die Kaapsigd en dit is die Kliprug 2024. So, hierdie is absoluut wonderlike wyn. Ek is verlief. Ja, jy is verlief. Konrad's verlief, ek's ook verlief. Dani Steytler en ek sien nou net dat hierdie is die Kliprug Chenin. Natuurlik is Kaapstad baie bekend vir hulle Chenins. En hierdie spesifieke wingerd is geplant toe Dani Steytler wat nou die wyne maak, 2 jaar oud was. Ja. So ons weet hoe oud jy is, Dani. In geval. So hierdie is 'n gehoute Chenin en Chenin is een van daai dryfsoorte wat mal is oor hout. En wanneer jy dit ruik, wel nommer 1, jy kan sien die kleur is 'n bietjie donkerder as wat die Sauvignon Blanc was en dit is deels te doen met die tyd wat dit in hout spandeer het, 10 maande in hout spandeer, groot vate. En terwyl ons nou oor vate praat, vate bring natuurlik meer kompleksiteit, oudveroudering bring meer kompleksiteit na die wyn, maar dit hang ook af van hoe groot die vat is. So hierdie is groter vate, 400 na 500 liter vate. Met ander woorde, die houtinvloed is baie minder as in 'n kleiner vat van sê maar 225 liter, waar daar meer wyn per hout is. Maar hierdie is romerig op die palet. Nommer 1 op die neus, dit jy kan onmiddellik die vanille kry en daai gebakte appels wat so uit die oond uit kom met die kaneel en die botter wat so borrel bo-op. Dis wat ek hier uitkry. Vars brood en botter, daai vanille, dis ongelooflik en dit is definitief wat jy proe. En 'n ryp, jy weet die ryp wit perskes, die kaal Ja, perskes. ryp wit perskes. En 'n gekarameliseerde pineappel wat ook ryp is. Ag, dit is So weer fantasties, baie eens, kompleks. weer eens baie kompleks en weer eens die wyn is nou al omtrent 5 minute in ons glas, Martelies, en elke keer wat ek dit ruik ek iets anders. Maar op die palet, dit is vol op die palet, maar dis nie oordonderend nie. Dit is verfynd en dit het 'n diep smaak en dit is net it just goes on and on and on. Die smaak hou net eenvoudig nie op nie. Wat sê jy, Konrad? Wat ek nogal van hou in 'n wyn is om elegansie raak te proe. Nou hierdie wyn dis gehout en gewoonlik is dikwels is witwyn wat oorgehout is, word gedomineer. Ek dink dit was die val van Chardonnay, hoekom die ABC, anything but Chardonnay beweging begin het.
Hierdie wyn spesifiek vind ek net is totaal elegant. Elke ding is in plek. Die struktuur daarvan, die geraamte, die spiermassa daarin, die argitektoniese uitdrukking van hierdie wyn is net fantasties. So, en dit is nie eers hulle vlaggenskap nie. Ek dink hulle het nog 'n ander vlaggenskap wat nog beter is, maar kan mens beter as hierdie wyn kry eintlik. Pragtig. En Kylie Hatting wat mos deel is van hulle span wat ook 'n rukkie terug in die ateljee was. Sy soos hoofmeisie, sy praat mos so fantasties oor die geskiedenis en die Daniese storie van die feit dat hy 2 jaar oud was. Ja. Regtig, dis 'n pragtige familieplaas wat ek dink mense meer kan ondersteun. Ja. En as ek net mag byvoeg, hulle maak 'n kick-ass brandewyn. Ek wou nou net dit genoem het, maar nou wil ek nie vir die rede val nie. Jy kan daaroor uitbrei en dan Winnie, jy's 'n groot voorstander vir brandewyn en die brandewynroete wat jy gestig het in Suid-Afrika. Ja. So brandewyn, ek bedoel Suid-Afrikaanse brandewyn is letterlik die siel van die wyn. Ek meen ons doen so goed met die manier waarop ons distilleerders met die druiwe werk en met die geure werk en ek en Konrad albei hou van brandewyn en dit is een van my van ons calling cards eintlik in Suid-Afrika. En jy weet, ek wil nie snaaks wees nie, maar meestal van die cognac en die armagnac mense wil eintlik nie in 'n kompetisie beoordeel word saam met, ons noem dit sommer globaal ander lande, maar ons weet van wie hulle praat. Ja. Want hulle is bang hulle brandewyne wys nie so goed soos ons in nie. En Suid-Afrika wen al hierdie internasionale brandewynkompetisies jaar na jaar na jaar na jaar. En met die stigting van die brandewynroetes het dit heeltemal die industrie omvorm, want mense gaan nou spesifiek om brandewyn te proe en daar's baie meer klem op die gehalte natuurlik soos wat daar altyd was en daarvoor kan ons eintlik die KWV bedank wat aan die heel van die begin hierdie reëls daar gestel het en ons kan sien hoekom want ons brandewyne doen so goed. Maar om terug te kom na die brandewynroetes toe, is jy byvoorbeeld uitry tot by sê maar Calitzdorp. Ek meen Boplaas maak 'n hele reeks brandewyne en hulle het selfs nou een ook wat deur rugby spelers ondersteun word. So daar's baie meer aandag en 'n vraag na brandewyn. En natuurlik Suid-Afrika is ook die eerste land wat brandewyn gemaak het van rooiwyndruiwe. Die eerste een was die Merlot van Durbanville Hills het 'n Merlot brandewyn gemaak wat absoluut heerlik is. Ek meen dit proe of jy daai Kersfeeskoek gebottel het. Ja. So dis 'n lekker een. Rus en Vrede maak 'n Cabernet Sauvignon brandewyn. Maar ons brandewyne is net by uitstek ongelooflike waarde, maar ongelooflike gehalte. Ek gaan vir jou weer bel, want ek dink ons moet 'n brandewyn episode doen. Dis 'n wynpot gooi hierdie op die RSG Bek Bazaar, maar dit word nou van wyn gemaak. So ek kan vir julle water kry om te spoel. Natuurlik sal jy glase wil, jy sal verskillende glase wil hê. Jy moet sê asseblief, is my baie moeilik om hierdie nou in my koppie te sit, want dit is regtig is fenominale wyne wat ons proe. Maar ek wil vir julle ook vra, terwyl ek vir julle skink, dat ek gou hierso wys wat mense gaan proe in hulle glas hier in die Bek Bazaar. Dit is die Kevin Arnold Shiraz 2021, baie bekend daar van die Waterford Plaas. En terwyl ek skink, wil ek vir julle vra oor julle dieete. En wanneer ek bedoel dieet, jy het vir my een keer gesê, Winnie, en nou moet jy maar vir my vertel of dit nou die waarheid is of nie. Wat jy moet eet en wat jy nie mag eet voordat jy so 'n proe doen nie. En soos ek sê, Eben Sari het vir my ruk terug gesê, kyk, jy kan nie lipstifie aan hê wanneer jy proe nie, want Wel, ek het hom nog nooit met lipstifie gesien nie. So hy gebruik duidelik nie lipstifie. Duidelik nie, maar soos knoffel en daai tipe van dinge het jy vir my gesê, jy kan nie baie daarvan jou dieet. Russies, allerhande iets wat baie sterk geur het, wat ook linger, soos knoffel. Knoffel is 'n baie goeie een om te vermy. Russies veral ook omdat dit jou mond goed heeltemal anders laat proe vir 'n lang ruk daarna. Ek persoonlik verkies om rooiwyn te beoordeel voor witwyn, want met die rooiwyn, as jy eers die witwyn doen, daai sure van die witwyne beïnvloed hoe mens die tannine in rooiwyn ervaar. So dis beter om die rooiwyne eers te proe in 'n kompetisie en dan natuurlik die tannine, dan kan jy aangaan met die witwyne met wat jy die suur behoorlik kan beoordeel. Goed. Dis die een ding. Die ander ding is ook, as ons nie eers praat van kos nie en Eben se lipstifie. Ek het nie geweet hy het 'n fetish oor lipstifie nie. Is Jammer Eben. jammer Eben, ek sê ook maar jammer vir Nee, byvoorbeeld. wat jy, dis reg. Parfuum. Parfuum is terrible. Parfuum is terrible en ook hier is mans ook baie Aandadig. skuldig.
maar die aftershave. Ja. En weet jy iets wat 'n mens eintlik nie aan dink nie, is handeroom. En die handeroom gaan nie net vir die mense wat beoordeel nie, die handeroom en die parfuum gaan ook vir die mense wat die skinkwerk doen. Want weet jy, as jy 'n glas vat en jy het baie vrolike handeroom aan, dit sit definitief vas aan die glas en dit kan daai reuk en smaak beïnvloed. So dis ook belangrik dat die mense wat die wyne skink en die wyne ontkurk en al daai goeders van doen, ook nie. Iets moet geur in. Jy kry ongegeurde wat nie parfuum in het nie, En wat jy gebruik. natuurlik ook waar jy proe. Dit help nie om te proe langs 'n kombuis nie. Of ja, Dit maak sin. Ja, dit nee, dit klink maak sin. simpel, maar dis die reine waarheid. Konrad? Ek moet jou 'n storie vertel. Ek was in 'n kusdorpie so 5 ure se ry van hier af, ek wil nie die plek noem nie. Ek het so 4 proegroepe aan behoort. Die een proegroep was wonderlike mense, maar dit was almal ryk afgetrede mense. So die mans en vrouens het die duurste parfuum gehad. Dit ruik net na blomme en oosterse speserye en dat ons in 'n kamer waar Met 'n daar pizza pizza oond. Ja. oond was. So die rede hoekom ek so toe gegaan het is maar net die mense was gaaf geweest en soms het hulle wynmakers gekry om aan te bied wat maar daar was geen ander rede nie want al daai reëls het hulle verbreek. O genade, nee, jy moet streng wees daarop. Ek sal Selfs gaan vir die rokery. pizza, maar ek besef na vir die jou tyd. bedryf is dit nou nie slim. Ja. Ja, dis 'n probleem. Mense dink nie daaraan nie. Ja, maar byvoorbeeld, een van die plekke waar ek al geproe het was langs 'n cricketveld. En een van die dae wat ons geproe het, was hulle besig om die gras te sny. O, jene. So iets. Ja. So dis goed wat 'n mens partykeer nie eers aan dink nie. Of ook 'n plek waar ek eendag geproe het wat heeltemal ver van die kombuis verwyder was, maar die Extractive fans so goed het uitgekom in die area. Ja. So al wat ons Oei, gekry het. jene. So dit is baie belangrik om na daai goed te kyk as jy 'n wynproe opstel. Dit is mense dink jy dit beïnvloed jou nie. En ek het ook maar agtergekom by van hierdie wynskoue wat 'n mens na toe gaan. Jy moet mooi werk met reuke. Dit help nie en wat hulle voorsit en so aan. Die Kevin Arnold asseblief. Dis 'n ikoniese wyn. Hierdie is die Shiraz 2021 Waterford Wynplaas. Wel nommer 1 2021 is een van die wonderlike oesjare in Suid-Afrika en ons is eintlik baie bevoorreg om hierdie wyn te proe want daar is nie baie van dit oor nie. Of laat ek dit so stel, te koop oor nie. In die mark nie, ja. In die mark nie. En ek seker die mense wat dit het in hulle kelders hou dit baie styf vas. Maar dit is natuurlik 'n ikoniese wyn en ons almal ken vir Kevin Arnold. En hierdie is, ek meen die kleur alleen, ek meen die wyn is nou 5 jaar oud en dit lyk nog steeds soos 'n wyn, 'n jong wyn. Wanneer ons na rooi wyn kyk, natuurlik kyk ons na die kleur, hoe meer helder en hoe meer rooi en robijnkleur dit is, hoe jonger dink ons is die wyn, of hoe jonger verwag ons dat die wyn moet wees. As dit donkerder is, dan dink ons natuurlik 'n bietjie meer aan ouderdom, of as die rim van die wyn 'n bietjie meer waterig raak, dan weet ons ook dit beteken dit is 'n bietjie ouer, en 'n paar jaar langer in die bottel. Op die neus, ek meen dit is net, Konrad het net nou genoem, eksotiese speserye, en fynbos, en daai koriander in die asyn wat op die biltong lê, soos dit droog raak daar in die garage. Ek het baie sterrenys wat ek optel. Is dit Sterrenys, okay? ja, dit is deel van die eksotiese en oosterse spesery rak. Ja. Jy kan eintlik nie ophou hier, vanille, bietjie van die hout kan 'n mens optel op die neus. Charcuterie. En ja, Soos vleis wat gedroog is. Jy weet Dalk soos die een met 'n bietjie fennel in. Ja. dit is hy. ja, Dit ja. is, ek Salami dink met dat fennel in. hulle het begin om Soos die so spatsel, ek weet nie of hierdie ene 'n stukkie Mourvedre in het nie, want Mourvedre het nogal so 9%. 9%. En dit is waar daai vleiserig uitkom. Wat ek hou van hierdie wyn is Kermit McNeil praat altyd van die noorde van Rhône, where the wine got power and structure. Nou hierdie wyn vir 'n Suid-Afrikaanse Shiraz het vir my krag en hy het struktuur en hy's groot, maar tog 'n stukkie elegant. Dis 'n gentleman hierdie. Ek Baie wil elegant. net sê dis 13% alkohol. Hoe is dit moontlik vir 'n wyn wat so So kragtig. sy man staan Wel, op 'n elegante manier? Wel, sy man wel, dit gaan oor die analise van die wyn, hoe dit presies op die regte tyd gepluk, presies op die regte manier behandel. Ek bedoel hierdie wyn is vir 20 maande in groot vate, almal ouer vate. So met ander woorde, die hout het nie so groot invloed op hierdie wyn nie. Dit was eintlik meer van 'n verouderingsvaat.
So jy kry nie, daar's geen oordonderende hout hier nie. Die balans is ongelooflik en op die nasmaak kry ek definitief daai fyn windjie wat so deur die fynbos waai en 'n bietjie jasmijn en lavender en natuurlik hierdie wyn laat my altyd dink aan biltong wat ek volgende week gaan sny. As ek so deur die hange loop en kyk hoe lyk die biltong en dit is nou amper droog. Dis daai absolute sagte geur van droë koriander en net so swympie asyn. En die asyn in die geval vir my is 'n goeie ding. Ja. Maak julle eie biltong? Nie meer nie. Okay. Want my man eet dit te vinnig. Okay. So, dis hoekom. Dis die probleem. Jy het gepraat van oes en so aan. Dit is, terwyl ons die program nou opneem, is dit oestyd. Waarna sien julle uit? Watter wyn sien julle nou uit om te proe na die oes? En wanneer dit natuurlik nou gereed is. Is daar 'n spesifieke wyn wat julle nou uitsien? Vir my altyd, ons proe meestal van hulle, maar vir my is die lekkerste ding om eers te proe 'n wit versnit. En ek moet nou sê, jammer almal van Constantia, met Sauvignon Blanc en Semillon. Daardie wyne gee vir my altyd die toon van die oesjaar, want hulle is so goed met hoe hulle daai wyne bymekaar sit en natuurlik die area is uniek en daar is net soveel druiwe daar. Histories, ek meen dit kom met so baie saam. Ja. Nee, ja. Ek gaan vir julle 'n paar vrae vra wat so half nie vreeslik baie te doen het, wel dis 'n wynvraag, maar julle het nou al gepraat oor die beste wyn wat julle nou ooit gedrink het. Nou wil ek weet, saam met wie drink julle dit en met watter musiek drink julle dit? So, as jy nou 'n prentjie kan skets, ek vra baie keer vir mense, jy kan ook vir my sê die interessantste plek waar jy ooit 'n glas wyn gedrink het, enige glas wyn, enige iemand lewend of dood met wie julle dit wil drink en watter musiek speel in die agtergrond. Ek weet dis 'n baie lang een, maar ek sal so lank praat as jy omdat jy klare antwoord. Oor die musiek gedeelte. Ek woon in Betty's Bay, so daar's so verskeie proegroepe waarmee ek betrokke is. En die een proegroep het ons begin om, dit klink nou vreemd, maar musiek en wyn kombineer, né? Te kombineer. Ja. Ek doen dit saam met 'n persoon wie 'n doktorsgraad het in musiek. En ons sit vooraf en proe die musiek wat ons vir die proe gaan aanbied. En dan werk ons saam aan die musiek. Dit is gewoonlik klassiek georiënteerd die musiek en dit vind die mense geweldig interessant. So ons het al 'n kap klassiek proe gedoen met musiek en rooiwyn met musiek en verskeie ander witwyn met musiek. En dit is eintlik 'n verbasende goeie plek. Ek weet daar's 'n plek in Franshoek waar jy gaan soontoe en jy proe hulle wyn en jy luister na Pink Floyd. Hulle is 'n Pink Floyd groep mense. Dit kan iets erger gewees het as wyn wat jy dit mee luister. Seker, ek bly dit te hoor. En dan een van my lekkerste plekke waar ek nog wyn geproe het, wat eintlik veronderstel was om nie 'n wyn te proe nie. En dit is ook nou nie om fyn te spog nie, maar ek wou vreeslik graag na Dr. Lawson toe gegaan het in die Moselvallei. En ek het wel so toe gegaan met 2 vriende en ons het daar aangekom en geklop aan die deur en hulle het gesê, ja maar het julle afspraak? Nee, ons het nie afspraak nie, dan kan jy ons nie sien nie. Toe die een vriendin gou terughard het ons wegstap, dit is nou groot teleurstelling vir my, hier kom ek al die pad om vir Dr. Lawson sy wyn te gaan proe. Ek ken sy wyn goed, want ek het baie daarmee geoefen, en hy maak veral Riesling in die Mosel baie fantasties. En die meisie kom terug en sy sê, hulle het gesê ons kan 2 uur kom, maar vir 4 wyne. En 2 uur was ons daar gewees en hulle het 4 wyne gehad om vir ons te laat proe. Wel, 3 ure later en ek dink 18 wyne, ek kan nie onthou wat 17 of 18 wyne later, het ons nog steeds aangehou proe en dit was een van die lekkerste spontane proe wat ek in my lewe gehad het. So net vir 20 minute en 4 wyne het toe nou 3 ure en 18 wyne geword. En is daar iemand wat jy so saamnooi? Enigiemand vir so 'n proe?
Ek sal graag eintlik is ek iemand wie al dood is, maar ek sal graag champagne wou gedrink het met Winston Churchill. Hy was bekend dat hy blykbaar salon so mal was daaroor en ek sou graag wou geweet het hoekom. Jy en Lukas Wenzel van Grote Post beide. Is Lukas Hy ook- het dit is- gesê. Dit was sy antwoord toe ek van vra saam met wie? Nee, Winston Churchill. Dit moet baie interessant wees. Aan jou kant, Winnie? Ook 'n baie interessante proef wat ek eendag gehad het was in Switserland in 'n grot op 'n boot met jazz en blues, was absoluut fantasties. So. En natuurlik Switserlandse wyne is baie besonder, nie omdat dit so wonderlik of so lekker is of wat ook al nie, maar hulle maak so min daarvan. Meeste van die wyne drink hulle self. So ek lag altyd as hulle sê we don't have enough to export, maar ek weet dis omdat hulle nie, because we drink it all, maar dit is nie die rede nie. Hulle het nie genoeg om uit te voer nie. So, dit's maar die einde van die storie. Maar ons het daar wyn geproe op hierdie boot met die jazz en ek moet sê die persoon wat ek altyd die meeste geniet het om wyn mee saam te proe is Duimpie Bailey. Kyk, mis hom. Dit was 'n laugh a minute en die stories waarvan hulle kan jy nie oor vertel nie. En nie op lig nie. En gaan ek ook nie oor vertel nie. Maar daardie man het 'n ongelooflike kennis en ondervinding gehad van wyn en brandewyn wat min mense het wat ek ken. So hy sal my eerste keuse wees. Hoogs opgelei en 'n mens. Ja. Dit is een van daai mense wat eintlik regtig vol van hulself kon wees en hy kon. was nie, jy weet hy het al die rede gehad om te wees. Wel, een van sy goedjies wat ek nooit sal vergeet nie, is dat hy altyd sê, jy weet hierdie mense sê wyn word in die wingerd gemaak en bla bla. Hy sê maar het jy al ooit 'n perd gesien wat die Kentucky Derby wen wat nie 'n jockey op sy rug het nie. So Dis mooi gestel, ek hou daarvan. ja, so Ja. hy sê so dis 'n effort van die hele span. Dit is nie net die ou wat in die wingerd werk nie. So hy was die eerste ou wat altyd vir almal anders die accolades gegee het en hy was eintlik die ou wat meeste van die goed begin het. Ja. Ek gaan vir julle nou vrae vinnig oor 'n ander aspek van ons wyn. Dit is nou swaalf nuwe dinge wat julle opgewonde maak. Hierdie is nie, dis regtig histories in Suid-Afrika. Dis die Delheim Edelspatz Botrytis Riesling Stellenbosch 2022 wat ons volgende proe. Hierdie is spesiaal vir Konrad aangevra. En terwyl julle so lank bietjie ruik en swaan, wil ek wel vra julle moet vir ons sê, is daar nuwe wyne of wynmakers wat vir julle opgewonde maak? So objektief as dit julle wil wees, julle kan maar subjektief op wees. Ek sit maar net en wonder, is daar nuwe wyne en swaan wat vir julle regtig uitstaan en wat vir julle opgewonde maak? Onthou net met volhoubaarheid, beweging en regenerative wynmaakprosesse ensovoorts, het mense baie meer gekyk na wat ons kan gebruik in Suid-Afrika wat wel 'n groot verskil sal maak vir ons in terme van volume en iets niets. So ons het 'n hele paar goed in Suid-Afrika wat nuut is. Ek meen Assyrtiko wat daai Santorini dryfsoet is, word nou gemaak in Suid-Afrika en dit is absoluut fantasties en ongelooflik vir ons klimaat. So dit pas totaal goed hieraan. En ek moet ook net by sê, ek het baie respek vir Windpro en daai mense wat eintlik beheer uitoefen oor wat hier geplant kan word. Want natuurlik wil 'n mens geen dryfsoorte hê wat siektes en sulke goeters hiernatoe bring nie. En al hierdie goed word baie goed getoets voor hulle geplant word of toestemming kry om gemaak te word. So Assyrtiko is een van hulle. Sauvignon Gris is 'n mutasie amper en 'n familielid van Sauvignon Blanc en Pinot Gris en al daai dryfsoorte. En op die oomblik is daar 2 of 3 wat dit in Suid-Afrika doen. Cederberg, David Nieuwou doen dit. Hulle het by Cape Point is daar geplant daarvan en dit gaan in een van hulle wyne in. En ek het die ander dag die nuwe wyn geproe wat wel 10% daarvan in het en ek kan vir sê dit maak 'n groot verskil in die smaak van die wyn. En dan is daar allerlei ander wat in die pipeline is en dis meestal hierdie Rhone varieties wat minder water nodig het en minder aandag nodig het om te groei. Baie groot voorstander van Grenache byvoorbeeld. En Ja. Grenache, alhoewel dit lankal in Suid-Afrika is daar so amper 'n oplewing van Grenache. Ja. En daar's 'n paar Ja. produsente wat net Grenache op fokus. En jy kry mos wit en rooi, né? Ja. Net dat mense dink mos maar altyd rooi, maar as jy sê Grenache weet ons is die rooi. Ja, so en dit is my 'n wonderlike, jy weet ek het al so baie Grenache, ek het by
by Dewald Heinz het ek, toe hy Grenache geleer het ek die passie waarmee hy dit vertel het. Dit is waar dit omtrent begin het so 12 jaar gelede. En sedertdien dink ek is Grenache vir my een van my opgewondenste goed. Ja. En dieselfde met die Assertico, met die suur, maak saak hoe ryp daai ding wees nie, sy suur bly fantasties. Dis een van daai suurlemoen gelukkige sure. As jy hom drink, dan hou jy daarvan. En ek dink Gary Jordan doen nogal baie met hierdie tipe van variëteite wat nou nuut is en wat regtig iets kan doen in Suid-Afrika. En mense wie my beïndruk of opgewonde maak oor die toekoms, en dit sê ek dan nie om nou polities korrek te wees nie, maar vroue wynmakers. Ek was nou die dag by Colman gewees en daar was 'n assistent wynmaker, 'n jong meisie wat 'n fantasties en passievol is oor die bubbly om kaptasiek te maak. En ek dink daar is net 'n nuwe herlewing om vir vrouens, lank terug was dit aardigheid gewees. Nou word dit amper, daar is so baie vrouens. Dis algemeen nou. Ja, maar ook wat vir my ook verblydend maak oor al hierdie vroue wynmakers is, en baie daarvan het te doen met die Cape Winemakers Guild protégé program. Presies. Want baie van hulle het deur daai program gekom en dit is 'n ongelooflike program wat enige wynmaker sou wou doen, is om by 4 van die beste wynmakers te werk oor 2 jaar en oeste te doen oor see, goed wat hulle nooit eers sou van kon droom nie, en wat dan hulle drome bewaarheid. En daar is baie van hierdie jong meisies wat ongelooflike wyne maak, en baie opslaa maak. Konrad het gepraat oor Grenache. Grenache was eintlik meestal gebruik vir versnitte, maar in Suid-Afrika doen ons baie enkel bottelerings, wit en rooi, en hulle is almal absoluut heerlik, gehoud of ongehoud, en dis 'n heerlike alternatief as jy bietjie wil eksperimenteer en iets anders probeer as jou normale gunsteling, gryp een van die rakke van probeer dit, want ek dink meeste mense sal verbaas wees oor hoe lekker dit eintlik is. En onthou, bedien hom koel. Ja, daar is so baie style, en dit is juist wat jy nou noem van die koel, is dat jy kan 'n ligter styl kan jy vanmiddag in die middagete in plaas van 'n rosé kan jy 'n ligter styl Grenache drink. En dan kry jy swaar styl baie, en Grenache is nogal interessant. Dit is die een wingerd wat as hy jonk is, Jan Boland Coetzee het altyd gesê, dan maak jy rosé van hom. En mooi. As hy ouer word, dan kan jy nou 'n gewone wyn, en dan as hy sê maar ouer as 15 jaar die wingerd is, dan maak jy wyn wat vir daai vrugtekoek en speserye in het. Wat absoluut fantasties is. Dis so veelsuidig. So kom ons hoor julle opinie van die Dalheim. Dit het ook by Atkin 96 punte gekry vir hierdie wyn, en dit is 'n Botrytis Riesling. Mense assosieer baie keer Riesling as iets daar's baie style. Ek weet Lukas Wenzel het so passief vir Riesling en het baie van hulle gemaak op Grote Post, en ek het een keer verskillende, ek dink so 4 van hulle geproef. Toe ek die eerste keer op die plaas gaan kuier, jare gelede, middel van die winter met my motor wat daar oor daai grondpad moes beweeg. Ek het gedink vandag gaan ek hier vasval nadat ek 'n dokumentêr geopneem het in Vredendal. Toe besluit ek gaan nou daarom, maar Riesling, ek dink altyd aan 'n baie meer mineraal en stoere tipe van wyn. Ek dink Riesling is een van daai druisoorte wat soos Gewürztraminer wat geweldig veelsuidig en geur en reuk profiel het Riesling seker kort in sy voetspore as die tweede een. Maar wat Gewürztraminer nie het en Riesling het, is Riesling het altyd die wonderlikste suur. En soos as mens nou na hierdie ding kyk, met enige ding wat soos byvoorbeeld kos, suiker en suur moet in balans wees. Hoe hoër die suur, hoe minder proe dit soet. Dit is nogal, jy sal nie kan sê dat hierdie ding 175 gram suiker in dit is in proe. Die suur is 8 gram per liter. Wat hoog is, waar byvoorbeeld 'n rooi wyn het sê maar 4 na 5, 'n bietjie meer as 5, en witwyn kan so 6, soms na 7 te wees. Hierdie het 8 gram suur per liter, wat hoog is. Ek het vir die eerste keer in my lewe gehoor dat flintiness is eintlik 'n fout, maar ek sê toe nou, dis juist David Nieuwoud, ek sê vir David, maar ek hou nou daarvan. Nou wat moet 'n mens nou doen? Ek tel net op die bokant van die glas so 'n bietjie daarvan op. Nou weet ek nie of dalk is dit die rooi wyn wat nou met my morsie so, maar ek het net so ver hoog tel ek so bietjie van daai reuk op. Is dit nie dalk 'n stukkie soos groen amandel of chemiese tipe van reuk? Ek het geen idee hoe groen amandel.
My lewe nog nooit. Ek gaan nou groen, waar kry mens groen amandels? Ek weet jy kry van die boom af, van die boom af. Okay, ja nee. 'n Groen amandel of wat hierdie is, dit is botrytis. So dis 'n edellaatoes. Botrytis is 'n ek gaan dit nou op 'n gewone taal stel, is 'n miwerige ding. Hy val die druifkorrel aan sonder dat die druifkorrel bars. So dan trek jy al die water uit, maar daai miwerigheid en jy kan dit veral byvoorbeeld so iets soos by Sancerre gaan jy groot optel, waar daai chemiese reuk, ek tel dit op as 'n chemiese reuk, party mense tel dit op as teeblare, party mense as pleister, wat ek dink 'n foutiewe beskrywing is, want dit gee vir jou eerder soos Brettanomyces. So ek hoor daai ding wat jy sê van die flintiness. Flintiness is 'n beskrywing wat hulle baie in Loire gebruik, met so in jou blank is hulle sê juist hy's flinty. In die Riesling in Mosel is definitief flinty. Dit is hoe jy met daai blue sluit wat jy optel. So flintiness is 'n goeie beskrywing. Okay, jy kom maar regtig vir my sê as ek verkeerd is. Nee, ek sou. Ja, maar vir my is daai heuning en teeblare, droë teeblare, vir my is dit absoluut fantasties, maar hierdie wyn se balans is ongelooflik, en ek meen ons het nou nie veel gepraat oor nommers met die ander nie, maar 8 gram suur, 175 gram per liter suiker, die balans is net so goed, en dit is ook om die wyn is soet, maar dit proe nie so soet nie, en die ding van hierdie wyn, Matelies, is dis nie cloying nie, so met ander woorde, dit sit so in jou mond soos stroop, okay, ek gaan soos opsoek. iets wat nie weggaan nie, dit is daai soeterigheid wat daar agter bly, terwyl hierdie is soet, maar as jy dit ingesluk het, is jou mond skoon. Dis daai suur. Van die suur. Dis daai suur wat dit Dis die suur wat dit doen. Ja. Ek wil dalk sluit dit nou daarbey aan, net sê dat, jy weet, ek het nie verskriklike soet tand nie, dis dalk maar my probleem, maar 'n soet wyn kan vir my baie keer moeg maak. En hierdie maak 'n mens nie moeg nie. Nee, dit gaan nie. Ek wil hierdie hele glas wil ek opdrink, en nie sê, dit is vir my te veel. So, dit is een van daai dinge wat ek sal drink, ten spyte van die feit dat ek nie vreeslik erg is oor soet geure en so, en ek weet ek verduidelik dit nou verkeerd. Klewerig, so hy het genoem klewerig, dink ek, ja. So ek dink op die ou end is dit maar net die feit dat hy so gebalanseerd en mooi aan mekaar gesit is, En dat hy nie veel moeg maak, ja. En dis die suur dit is daai absence of cloying, wat jou nie moeg maak nie. Ja. En dit is wanneer jy ook, as jy 'n wyn proe wat nie in balans is nie, sal jy voel, die soet bly, jy sluk en jy sluk en jy sluk, maar dit gaan nie weg nie. Ja. So met hierdie is daai suur net ongelooflik, en ek ben, 8% is amper meer as asyn, hè? Sjoe. Ja, syne is 5 of 6. Asyn is 5 of 6, en dis suur. So, dink net hoeveel suur is hierin, en dit is waar die skills van die wynmaker, om hierdie wyn te kry, dit ons al drie dit net wil insluk. Ek spoeg maar so bietjie. Ja, dis moeilik. Ek dink is baie moeilik. Ja, jy het net gepraat van wat sluk jy, wat jy moet uitspoeg nou hier. Dis nou een van daai 4 fenominale wyne. Baie dankie weer eens Stellenbosch Wynroete wat vir ons die wyne geskenk het, sodat ons vir jou kan verduidelik hoe daar geproe word deur professionele wynproevers. Ek gaan afsluit met 'n vraag oor die toekoms van Suid-Afrikaanse wyn. Brandewynkie insluit as jy wil, Winnie. Ek het vir Renée Groenewald wat ek ook op die program gaan hê, sy gaan bietjie kon gesels oor tendense, maar hoe voel julle oor die toekoms? Julle is so positief en passievol oor wat voorlê en dinge wat julle na uitsien wat meer toegepas gaan word in Suid-Afrika, tegnieke en verskillende variëteite. Julle opinie van die toekoms. Wat kan ons verwag, dink julle? Wel, as mens dink aan wat COVID het almal skade gedoen, maar Suid-Afrika meer omdat ons nie mag uitgevoer het nie, so ons markte of verkoop dit nie, jy mag laat jy verkoop dit nie, jy mag nie uitgevoer het nie, so ons markte het platgeval in oorseese lande. En dit het die pryse beïnvloed. Maar as ons kyk wat doen ons en wat ons kwaliteit van wyn is op die wêreldarena en wat die prys van daai wyn is op die wêreldarena, is ons in beide aspekte los voor, behalwe die pryse is nou heel agter. Dis eintlik wat ek bedoel. Dit so die waarde van geld en die vooruitsigte van wat oorseese kopers kan kry. So op die oorseese mark dink ek is waar my grootste oortuiging lê, waar ons gaan meer en meer groei. Ons het daarom van die mees fantastiese wynprodusente.
En ek is baie opgewonde. Die toekoms dink ek gaan net beter en beter raak vir die wynmakers. Ons moet duurder betaal vir die wyne wat ons koop. Dit is Ongelukkig mense wil nie dit hierso. hoor nie, maar op die ou end ons kry wat ons Hier gaan die ons kwaliteit wat ons kry is so goedkoop, hoor nie? Ja, ek wou net aansluit by Konrad. Ons gehalte van die wyne is natuurlik op dieselfde standaard as ander lande en ons sien dit gereeld met kompetisies waar daar wyn van die kompetisie is of witwyn van die kompetisie of rooiwyn van die kompetisie. Baie kere is dit 'n Suid-Afrikaanse wyn. En by die International Wine and Spirit Competition het ons al verskeie kere wynmaker van die jaar gehad, soortgelyk met International Wine Challenge ensovoorts en natuurlik die International Spirit Challenge. Ek ben soos ek genoem het, Suid-Afrika wen dit so gereeld dat ons onthou dit amper nie eers meer nie. Maar die gehalte is so goed en ook ons afsetpunte deesdae in veral Europa waar mense begin vra vir Suid-Afrikaanse wyn. So dit is nie meer net 'n geval van die verkoper wat die wyn aan jou moet verkoop nie. Mense vra vir Suid-Afrikaanse wyn. En ek was in my laaste reis in Londen, daar 'n nuwe restaurant, wel is nie 'n nuwe restaurant, dit is 'n restaurant wat voorheen in 'n ander area was, maar dit is nou in die middel van Londen, tussen al die grand and fancy restaurante, Kudu, en hulle het uitsluitlik 'n Suid-Afrikaanse wynlys. Sure. En dis nie goedkoop, die wyne word glad nie 'n gimme nie. Die wyne is duur en die mense koop dit en hulle het wyn en brandewyn op die lys en op die oomblik is dit baie populêr want natuurlik dit gaan ook oor Suid-Afrikaanse kookkuns op vuur en so aan. Maar die wyne doen uitstekend en mense soek na daai wyne, hulle soek na plekke waar hulle Suid-Afrikaanse wyne kan koop. My hartseer is Amerika, want wanneer ek met mense daar praat, meeste van die restauranteurs sê, daar's nie genoeg Suid-Afrikaanse wyne om 'n verskil te maak in 'n restaurant nie. En as jy nou mooi daaroor dink, selfs as ons na restaurante toe gaan, as daar sê maar 'n lys is vir Sauvignon Blanc en Chenin Blanc en Cabernet, whatever ook al, of in lande, en dan is daar other, niemand kyk eintlik onder die other nie, want die other dink jy altyd is of iets wat hulle wil van ontslaa raak, of dit het nie goed verkoop nie. So, van hulle het al vir my gesê, ons wil nie dit onder other sit nie, daar's nie genoeg wyne om 'n lysie te maak van Suid-Afrika nie. So Amerika moet 'n groot area vir ons wees, en natuurlik, ons weet nie eens hoe groot Amerika is in terme van hoeveel wyne hulle werklik kan inneem nie, maar in Europa en Engeland, uitstekende ondersteuning en soos ek sê, mense vra daarvoor, so Dis wat mense wil hoor. dis wat mense wil hoor. Het jy gedink aan Calissa de Kok by Kolmand? Is dit haar naam? Ja. Ek wil sommer net die naam genoem het. Sy word nou so mooi geprys. Ons het haar naam ook noem. Ek gaan nou vir julle verlos van julle verantwoordelikhede sodat julle net kan sit en die res van die Delaim geniet. Baie dankie dat julle vir ons insig gegee het, dat julle geheime met ons gedeel het. Gesondheid weer eens op ons pragtige wyne van uit Suid-Afrika. Baie dankie weer eens vir Stellenbosch Wynroetes wat dit vir ons geskenk het vir hierdie episode en ja, gesondheid op die pragtige produkte van ons pragtige land. Dankie julle. Dankie Martelies, baie dankie. Ek hoop jy het die leerskool vandag geweldig geniet. Baie dankie weer eens aan my gaste en soos gewoonlik sluit ek af met my wynfeit vir die week. Vaticaanstad het die hoogste wynverbruiksyfer per capita ter wêreld met ramings wat wissel van 54 tot 79 liter per persoon per jaar, wat ongeveer dubbeld die hoeveelheid van Italië of Frankryk is. Die hoë verbruik word gedryf, sê hulle, deur 'n klein bevolking, slegs volwassenes, liturgiese wynbehoeftes en belastingvrye toegang. Alternatiewe ranglyste bestaan ook. Sommige studies sluit mikrostaate soos die Vatikaan uit wanneer hulle kyk na nasionale verbruik, wat lande soos Portugal bo aanplaas. Totsiens, tot volgende keer hier op die Reine Wynheid. Onthou stief my e-pos vir terugvoer, jou gunsteling wyn op hierdie stadium of dinge waaroor jy wonder, brink by rsg.co.za.